Vriende, ons is die Here innig dankbaar dat ons andermaal weer kan saam wees so rondom sy wonderlike woord. Die gebed van my hart is dat die Here vir ons baie ryklik sal saamseën terwyl ons vanmôre gaan stil staan by hierdie baie belangrike gedagte in ons reeks aktuele boodskappe. En juist die gedagte oor hoe kan ek seker wees ek is 'n kind van die Here, of dan anders gestel, hoe kan ek seker wees ek is wedergebore? Nou vriende, dit is 'n vraag wat baie na my kant toe kom en ek wil amper sê dit is die vraag wat die meeste aan jou gestel word. Hoe kan ek werklik seker wees ek is 'n kind van die Here? Ek het onlangs na 'n boodskap van die baie groot teoloog en prediker Dr. R.C. Sproul geluister en hy vertel hoe hy na jare in die bediening op 'n stadium verby 'n spieël geloop het en vir homself so in die spieël gekyk het en die gedagte het na hom toe gekom: R.C., is jy werklik 'n kind van die Here? Is jy werklik weergebore? As God vandag jou lewensdraad knip, is jy seker dat jy eendag in sy heerlikheid sal wees? En toe ek dit gehoor het, was dit eintlik vir my 'n skokkende gedagte om daaraan te dink dat hierdie geweldige groot teoloog, 'n briljante verstand, 'n man wat die woord van voor tot agter geken het en goed onderlê was in die Hebreëus en in die Grieks, hierdie vraag vir homself moes afvra na jare wat hy in die bediening homself bevind het. En het ek daaraan gedink, dit is ook noodsaaklik, vriende, dat ons van tyd tot tyd seker sal maak, behoort ons werklik aan die Here. En ek dink die Bybel gee vir ons paar praktiese riglyne en toetse wat ons dan ook kan doen om seker te maak ons is kind van die Here, ons is weergebore. En ag vriende, wanneer ons hierdie toetse doen, dan is dit nie om twyfel te saai in ons harte nie. Nee, dis juis om hierdie sekerheid in ons harte meer vas te maak, om seker te maak dat ek aan die Here behoort, dat ek die Here ken, maar bo alles dat hy my ken en dat ek die pad saam met hom stap in die krag van die Heilige Gees wat in my hart kom woning maak het. Nou as ons wil kyk na die toetse vir sekerheid van saligheid, dan is dit noodsaaklik om na die woord van die Here te gaan. Ek kan vir u baie gedagtes en idees gee, maar die woord van die Here is 'n baie goeie bron van waarheid, die geïnspireerde woord van die Here. En die boek 1 Johannes is een van die boeke wat deur teoloë die meeste gebruik word om mense wat twyfel oor hulle sekerheid, mense wat twyfel oor hulle kindskap, te begelei om sekerheid van hierdie kindskap te ontvang. En gaan ek vanmôre so 5 gedagtes met u hanteer, en as die Here ons spaar, dan môreoggend die ander 5 gedagtes. Nou vriende, die boek 1 Johannes is geskrywe deur die apostel van die Here Jesus, die man Johannes, 'n baie besondere boek in die Bybel. En daar is so min of meer 10 gedagtes wat ons uit die boek 1 Johannes kan optel, wat vir ons dan ook in 'n rigting stuur, waar ons lewe kan toets aan die hand van God se woord, die spieël van die woord voor ons kan dit opgaan, sodat ons seker kan maak ons is kinders van die Here. En die heel eerste ding wat ek opgetel het in my studie oor hierdie belangrike saak is, die vraag wat jy jouself moet afvra: wandel jy nou in die lig? Jy het al gehoor kinders van die Here praat van na hulle bekering: ek was eers duisternis en nou is ek lig in die Here. Ek het eers gewandel in die donkerte, ek het nie geweet waarheen ek op pad is nie, maar dank God, deur die geloof is ek gered en nou wandel ek in die lig en in die waarheid van God se woord. En ag vriende, kom ons lees gou wat sê die Bybel vir ons daar in 1 Johannes 1 vers 7 tot 10 en dan verduidelik ons die gedagte aan u. Johannes skryf, hy sê: maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leienaar en is sy woord nie in ons nie. U sien, dis die eerste toets. Wandel ons in die lig. U sien, wanneer ons weergebore word, dan verander ons hele lewenspatroon. Die Bybel sê ons word nie sondeloos volmaak nie, maar nee, ons verander nou in ons denke, in ons optredes, waar ons eens ons sondes probeer wegsteek het en in die duisternis gewandel het, wandel ons nou in die lig van die Here. En hoor wat sê die Bybel vir ons: daar is nou 'n verhouding tussen my en God. As ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, het ons gemeenskap met mekaar. En dan die woorde: die bloed van Christus reinig ons gedurig van alle sonde. So 'n kind van die Here is nie iemand wat ontken dat hy 'n sondaar is en sonde doen nie. Dis juis iemand wat erken: ek is 'n sondaar, God het my gered uit genade deur geloof, en soms val en struikel ek nog steeds, maar my begeerte is nou om te wandel soos my Here Jesus gewandel het, in die lig van sy wonderlike aangesig, deur die geloof in die voetstappe wat die Here Jesus gewandel het, om die vrug van die Gees in my lewe toe te pas. Hoor wat sê die Bybel vir ons in 2 Korintiërs 4 vers 6.
Want God wat gesê dat daar duisternis uit lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. En dan ook Efesiërs 5 vers 8, want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here, wandel soos kinders van die lig. U sien, 'n kind van die Here is iemand wat uit die duisternis uitgehaal is en nou in God se wonderbare lig wandel. Dis iemand wat die duisternis nou haat, die werke van die duisternis haat, die sondige werke haat en nou wandel in die lig van die Here. Die Here sê vir ons, julle is die lig van die wêreld, Matteus 5 vers 14. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maatemmer nie, maar op 'n staander en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader in die hemel verheerlik. So die eerste vraag wat jy jouself moet afvra is, wandel jy in die lig? Wat is die verskil, vriende, tussen lig en duisternis? Ek dink dit is voor die hand liggend. Dit is duidelik sigbaar. Mense kan sien as jy gered is, dat jy nou in die lig van die Here Jesus Christus wandel. 2 Korintiërs 5:17 sê, as iemand in Christus is, dan is hy 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verbygegaan, kyk, alles het nuut geword. Dis die eerste toets. Is daar 'n verandering in my lewe? Wandel ek in die lig? Haat ek die duisternis? Lewe ek nou volgens die werke van die waarheid wat God in sy woord vir my opgeteken het? En die mense sal dit duidelik sien, vriende, want die Bybel sê vir ons, kyk, alles het nuut geword. Die tweede toets wat ons kan doen is ek gehoorsaam aan God se woord? 1 Johannes 2 vers 3 sê, en hieraan weet ons dat ons hom ken, as ons sy gebooie bewaar. Hy wat sê ek ken hom en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leienaar en in hom is die waarheid nie. Maar elkeen wat sy woord bewaar, in hom het die liefde van God waarlik volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom is. U sien, vriende, hierdie is een van die belangrike toetse of ek werklik aan die Here behoort. Is daar 'n gehoorsaamheid aan die woord van die Here? U sien, voor my redding stel ek nie regtig belang in wat God sê nie, ek stel nie belang in wat sy woord sê nie, ek stel nie belang in wat die prediker sê wanneer hulle die woord preek nie. Dit gaan vir my oor me, myself and I. Die oomblik as ek weergebore word en ek word van die duisternis oorgebring na God se wonderbare lig, dan besef ek dat die woord vir my 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet is, en dat ek gehoorsaam aan die woord van die Here moet wees. Hoor wat sê die Bybel? Die Bybel sê, hieraan weet ons dat ons hom ken as ons sy gebooie bewaar. As ons sê ons ken hom en sy gebooie nie bewaar nie, is ons leenaars. Daar is vandag 'n groot groep mense in aanhalingstekens wat sê hulle is gered in die kerk van die Here Jesus, wat sê, man, ons het nie nodig om gehoorsaam te wees nie. Ons is gered, ons kan lewe soos ons wil, want die Here red my siel, maar my liggaam behoort aan my self en ek kan lewe soos ek wil. Dis 'n mens wat mislei is. Want die Here sê, as ek gered is, sal ek sy gebooie bewaar. Wat is die gebooie? Gaan lees die 10 gebooie in die Bybel. Die Bybel het baie meer as net die 10 gebooie, maar dis 'n baie goeie riglyn om die Here my God lief te hê, om te wandel in die waarheid van sy woord, om my naaste lief te hê soos myself. So met ander woorde, 'n kind van die Here is iemand wat gehoorsaam aan God se woord is. Die groot prediker D.L. Moody het gesê, dit is nie genoeg om die woord van God net te hoor of te lees nie, of selfs te memoriseer of goed te ken nie. Ons moet dit ook prakties toepas. Hy sê, dit is maklik om na 'n preek te luister en te vergeet wat die prediker gesê het. Dit is maklik om die Bybel te lees en dan nie regtig te dink hoe om anders te lewe nie. Dit is maklik om te debatteer oor 'n gedeelte, maar die noodsaaklikheid is om te wandel volgens dit wat God in sy woord vir ons opgeteken het. Hy sê, blootstelling aan God se woord is nie genoeg nie. Dit moet lei tot gehoorsaamheid. 'n Heilige lewe sal die diepste indruk wek. En dan sê hy hierdie woorde, 4 torings blaas geen bassyne nie, hulle skyn net hulle lig. En dis presies wat 'n kind van die Here moet doen. 'n Gehoorsaamheid aan God se woord, vriende, is 'n baie duidelike bewys dat ek nou 'n kind van die Here is, want ek wil doen wat die Here in sy woord vir my opgeteken het. 'n Derde gedagte, is daar 'n diep gewortelde haat vir sonde. 1 Johannes 2 vers 15, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby in sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. As jy sê jy behoort aan die Here, vriende, en jy is nog lief vir die sonde, en jy is nog steeds by dieselfde vriende, en by dieselfde plek, en jy geniet nog dieselfde sonde, maar net met 'n geestelike baadjie aan, moet ek vir jou sê, moet jy bekommerd wees oor jou saligheid, bekommerd wees oor jou kindskap, want jy gaan miskien sterwe en jy gaan by die Here hoor gaan weg,
ek het jou nooit geken nie. 'n Weergebore mens is iemand wat onmiddellik 'n haat vir sonde ontwikkel. Onmiddellik 'n versigtigheid om nie God teleur te stel deur my sonde nie. Jy sien, ons beleef 'n tyd waar die kampvegters vir sonde die kinders van die Here is. Vriende, ons is so bang dat ons anders miskien sal lyk of sal praat en sal doen, dat ons so naby as moontlik aan die wêreld wil lewe. Terwyl Petrus vir ons sê in 1 Petrus 4 vers 1, omdat Christus dan vir ons na die vlees gelei het, moet julle ook wapen met dieselfde gedagte, dat wie na die vlees gelei het, opgehou het met die sonde. Dit beteken nie ons word sondeloos volmaak nie, maar daar's nie meer 'n patroon van sonde in my lewe, waar ek elke dag die begeerte na die wêreld het en dit dan doen nie. Die Bybel sê vir ons, dit is noodsaaklike om die oorige tyd in die vlees nie meer volgens die begeerlikhede van die mense te leef nie, maar volgens die wil van God. So dis 'n baie duidelike bewys van kindskap. 'n Laaste een vanmôre, is daar 'n liefde vir Jesus Christus en 'n wederkomsverwagting. 1 Johannes 3 vers 1 sê, kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op Christus het, reinig homself soos Christus rein is. U moet onthou, as ons sê ons is kinders van die Here, dan is ons kinders van die Here omdat Christus ons eerste lief gehad het, en vriende, ons dadelike en direkte reaksie is om hom lief te hê vir hierdie groot liefde wat hy aan my geopenbaar het. Iemand wat die Heilige Gees ontvang het by wedergeboorte, kan nie anders as om Jesus lief te hê nie. Ons is lief vir Christus omdat hy ons eerste lief gehad het. 1 Johannes 4:19, ons het hom lief omdat hy ons eerste lief gehad het. Filippense 1:23, want ek word van weerskante gedrink en ek het 'n verlange om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is verre weg die beste. U sien, die liefde vir die Here Jesus Christus dring my om hierdie lewe van heiligheid te lewe en dan uit te sien om die Here eendag in sy heerlikheid te sien en te ontmoet en voor hom neer te buig en my loon aan sy voete neer te lê uit dankbaarheid dat hy my siel gered het. Daarom vra jouself vanmôre die vraag af, is jy 'n kind van die Here? Wandel jy nou in die lig? Is jy gehoorsaam aan God se wonderlike woord? Is daar 'n diep gewortelde haat vir sonde en is daar 'n liefde vir Jesus Christus en 'n wederkomsverwagting, 'n begeerte om hom eendag te sien in sy heerlikheid soos hy is? Ons sal môre die ander paar gedagtes hanteer. Mag die Here vir ons wysheid gee, mag u dan ook die toets aflê en mag die Heilige Gees getuienis gee saam met u lewe dat u 'n kind en dat ek 'n kind van die Here is. Groete vir u, mooi dag verder, tada.